Goeiedag. Ek het die afgelope tyd met mense gesels as ek hulle ontmoet en gevra hoe gaan dit? En dan is die antwoord altyd ons is baie besig, ons het soveel om te doen. Gesprek wat gewoonlik opgevolg word met dit wat verkeerd is en sleg is in die land en die wêreld en die onsekerheid wat dit teweegbring. In Psalm 37 kry ons 'n baie belangrike stukkie advies. Psalm 37 vers 1 sê, moet jou nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie. Want soos gras vergaan hulle gou en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Dis dikwels nie ons ervaring nie. Dit is asof die kwellinge en dit wat ons kwellinge veroorsaak ons totaal oorweldig. Asof ons min rede het om gelukkig te wees, min rede het om vreugde te ken. As jy dan vir iemand sou vra, as jy darm nog gelukkig, dan is dit amper 'n gedagte wat hulle nie aangedink het nie, want hulle is te besig en daar's te veel onsekerheid. En daarom dink ek is dit nodig dat ons party dae so bietjie stil word voor die woord van die Here en die advies vir die lewe hoor. Want dit moet tog wees dat God wil hê ons moet ook vreugde ken in die lewe. Dit is nie met bekommerd en net moet besig wees nie. En daarom is hierdie paar laaste versies van Psalm 37 vir my so belangrik. In vers 3 lees ons dan die stukkie advies: vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Ek dink dit is 'n belangrike ding om 'n oomblik te gaan stil word, na die wonder van jou lewe te kyk, jou vreugdes, jou sorg, jou liefde, en rustig voort te gaan met dit wat jy besig is mee, maar met die besef van die waarde en die wonderlike gawes wat daar in jou lewe is. En dan 'n oomblik voor God stil te word in rustigheid en vrede en vir God dankie te sê vir jou lewe. Wees gelukkig, want God is in jou lewe.